dat ek baie graag die bedankings wil doen, en sy dadelijk gesê, ai nee mami, jy weet, ek skryf net 'n sinnetjie oor papier, en dan huil ek al, want jy het gesê volgende, mami Lukas 12:12, die Heilige Gees sal vir mami sê, wat om te sê, en dit is werkelijk so, kom nou, werkelijk vir oggend, is net dit, is so lief vir bome. Voels, al daar die prachtige lede wat Vader God gemaakt, dit was na in sy hart. Te midde van benauwdheid in my lewe, in hierdie tyd, sê jy, steek die hand uit, die regterhand verloos my, so David gesê, so sê ek ook volgende, waar ons tot sien sê, prachtige man van Jesus. My eerste dankie is vir Jesus, 50 jaar geseënde, huwelik en vreugde tyd, saam met jou. Dankie vir elkeen, tweedens wat hier is, wat ver gekom het ook, en wat naby is, ek kan jou een versie, en ek is gevier, kostbaar vir hom. Dit weet ek, hy kon gedurig sê, Karen sê, en dan lach hy. Louisa sê, en dan is daar een grap. Elke huppel en lachmaaitie het hom opgeveer. En hy was lief vir hulle, elke een. Die lekker kostbring groep, het was mooi, om die familie te sien smil. Ons het elke keer sy liefde, wat jylle ingemeng het, so geniet. Dankie, dit was werkelijk die rechte tyd. Dat was die tyd om dit ons te maak. Elke prachtige bemoedigende kaartie, briefie, WhatsApp, dit moet gaan help. Mooie hoesies sal altyd waar van die kinders. Vir haar wat dit gebring het, dit was wonder. Die constante stroom gebede van dag 1 het ons oomblik vir oomblik opgelig. Herinnering daar word aan ons gedink, en ons hemelse Vader was intiem betrokke by elke stapje van hierdie baie stil pad. Regtig, dit was nie makkelijk. Maar nie een dag het hy vir my gesê, sjoe, kom so, ek hierdie pad met jou, of, waarom het jy dit nou toegelang, nooit, elke dag, elke een wat vraag, het gaan baie goed, en, werkelijk, weet van een rechtvaardige, het groot krijg, en vraag my, so veel verduid, dit is so, ons is opgelig, gedra, van onkologie af, maar die elke hospital, elke plek, en ek net altyd gesê, maar die mense was gaaf vir my. Dankie vir die vrydige aand vrienden, wat jarenlang vir ons thee en lekker dinge gegeef. Dankie vir elke wat vir die huis ontwijf. Dankie vir die tent staan en hand vasthou, drukkies gegeef, en gegloed, hy gaan herstel.
daar van iemand wat elke aand in die nacht achter sy rug om berse kon indruk het en omdat hy sy bedsokkies nie mag aangetrek het is ook sy voet by die huis gekom, hy het vir hom gepeek, hy het vir hom gebid, en hy het Jesus liefs op sy mond vrygoed gespeek. Ons het ook baie waardeer. Dit moet ek ook sê, personeel in die hospitaal in ICU, en elke kind, elkeen vat so sag aan, elkeen het regtig liefde in hulle gesig vir my. Hy het vertel van een het om haar vir die kombers achter sy rug. Dankie vir ons bure, slaapplek het hulle vir ons gegee.